Hallo, ek is Karen van Karnay Interieurs en vir die van julle wat saam met my Kersfees vier, ons is besig om in die wonderlikste tyd van die jaar in te gaan. En ek gaan vandag vir julle 10 maklike stappe demonstreer hoe om 'n Kersfeesboom mooi te versier. Eerste punt wat ons doen is, veral in Suid-Afrika waar ons kunskersfeesbome so graag gebruik is om elke blaartjie en elke takkie ordentlik uit te pluis. Tweede ding, ons plaas die liggies. Daar is 'n geweldige verskeidenheid van liggies op die mark beskikbaar en 'n mens kan na hartelus kies en keur. Ons moet die hooftooisel van die boom nou opsit. Nie later nie. As ons dit later doen, kan ons dan die res van die versierings versteur wat ons nie wil doen nie. Ons gebruik lint en nie sommer enige lint nie. Ek hou baie daarvan om lint te gebruik wat 'n draadjie in het en moenie net 'n enkel lint gebruik nie. Gebruik 'n lekker dubbel lint om dit ekstravagant en luks te maak. Ons kry een keer 'n jaar kans om ons Kersbome luks en lekker te versier. In jou boom moet jy sekere ankerpunte identifiseer. Daardie ankerpunte gaan wees waar jy sterker dekorelemente sit soos 'n spinnertjie of dan 'n stryk wat jy gevou het van dieselfde lint wat jy in jou boom gebruik het. Nou gaan ons ons Kersversierings aan die boom hang. Belangrik, ons begin met die groter versierings aan die onderkant van die boom en versprei dit met kleiner versierings na die bokant van die boom. Nou kan ons bietjie pret op ons Kersfeesboom inbring deur eetbare Kersversierings te hang of iets wat lekker prettig en kleurvol is. Daar moet ietsie aan jou Kersfeesboom wees wat 'n geluidjie maak. So, dit kan klokkies wees of dit kan 'n versiering wees wat by die res van jou versierings pas. Jy kan maklik die tema of die gevoel van jou boom verander deur 'n ander sterk dekorelement in te bring. Byvoorbeeld 'n sagte poppie wat jy dan eerder bo op jou Kersfeesboom gaan sit. Belangrik is dat jy sal probeer dat jou Kersfeesboom by jou hooftafel se dekor pas op Kersdag of op Ou Kersaand. Dis baie belangrik om jou boom te anker. Jy kan hom of in 'n mooi pot sit of jy kan hom afeindig met 'n pragtige stuk materiaal. Voilà. Ons Kersfeesboom vir hierdie jaar. Ek hoop julle het die dekorwenke hoe om julle Kersfeesboom mooi te maak geniet. Julle kan ons verder volg of saam met ons gesels op Facebook, Twitter en Instagram. Tot volgende week.